van vers 5 af, diezelfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jezus was. Hij wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelijke wijze niet beskou as iets waaraan hij om moest vastklem nie, maar hij het homself verneder door die gestalte van een slaaf aan te neem en aan mensen gelijk te worden. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorzaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en om die naam gegee wat bo elke naam is, zodat in die naam van Jezus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie zou buig en elke tong zou erken, Jezus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Ek wil net so 'n paar gedagtes hier uithaal. Die eerste dingetjie is, Christus het die gestalte van God gehad in die hemel. Maar hij trekt eindelijk die gestalte van God uit en hij trekt die gestalte van een mens aan. Hij was verder die koning, die hoogste koning. Maar hij komt aarde toe en hij wordt soos een slaaf. Julle sal onthou, die laagste werkie in die huis wat de slaaf gehad het, was om voeten te was als mensen in die huis inkom. Wie was wie se voeten in die boekamer? Die disciples was niet die Here se voeten nie. Hy wat God is, was hulle voeten. Hij is die koning en hij is God, maar hij stelt hemzelf in dienst van die mens. Hoe komt het hy aarde toe gekom? Om te zoeken en te red wat verloren gaat. Hij gehoorzaam God, die Vader. Zelfs al kost het zijn leven, zelfs al moet hij zijn leven geven. En al vier hierdie puntjies wat ik hier maak, kom die Here Jezus en hij het iets, maar hij gee dit prijs. En daarin stel hij voor ons een baie belangrike voorbeeld. Het gaat niet oor hoeveel meer ik kan krijgen, nie, maar hoe meer ik gee, hoe meer verskil maak ik en hoe meer vervulling beleef ik. In Johannes 4 sê die Here Jesus hierdie baie belangrike woorde. Intussen het sy disciples by hom aangedrink, Rabbi, eet toch een stukkie, maar hy sê vir hulle, ek het voedsel om te eet waarvan julle nie weet nie. Die disciples sê toe vir mekaar, sou iemand dalk vir hom iets te eten gebring het, maar Jesus het vir hulle gesê, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te voltooi. Jesus sê eintlik, dit wat my gees voed, dit wat hierdie leegte hier binnen vol maak, is nie al die fysische goeders wat een mens kry nie, maar is wanneer ek die wil van my Vader doen. En wanneer ek die werk wat hy vir my gegee het, klaar maak. Dis wat vir my geestelik voed en vol maak, sê die Here Jesus. Het tweede voorbeeld is die van Paulus en ons lees daarvan in 1 Korintiërs hoofstuk 9. Lees daarvan vers 19 af. Paulus sê, hoewel ek vry is en van niemand afhankelijk nie, het ek my aan almal diensbaar gestel om soveel mense as moontlik vir Christus te wen. Voor die Jode het ek soos 'n Jood geword om Jode te wen. Hoewel ek self nie meer onder die wet is nie, het ek my vir die wat onder die wet staan, onder die wet gestel om hulle te wen. Hoewel ek nie sonder die wet van God is nie, maar onder die wet van Christus, het ek vir die wat sonder die wet is geword soos een sonder die wet, om hulle te wen.
Voor die zwakkes het ek zwak geword om die zwakkes te wen. Voor almal het ek alles geword om in elk geval sommige te red. Dit alles doen ek ter wille van die evangelie, zodat ik aan die vrug daarvan deel kan hê. Nou, Paulus sê, ek is vry. Dit beteken, ek skuld niemand iets nie. Ek is vry om te doen wat ek wil. Jesus Christus het vir my hierdie vryheid verwerf. Hy het dit vir my as 'n geskenk gegee. Ek is van niemand afhanklik nie. Hy het daarop geroem dat hy nie eers geld ontvang het vir die werk wat hy gedoen het nie. Hy het in sy eie lewensonderhoud voorsien deur tente te maak, en dis waar die woord 'n tentmaker bediening vandaan kom. Die ouens beweer dat daai tente wat hy van praat eintlik die gebedsdoeke was wat hy gemaak het wat die ouens gebruik het wanneer hulle gebid het. Maar hoe dit ook al sê, Paulus sê ek is van niemand afhanklik nie, niemand gee vir my geld nie, niemand sorg vir my onderhoud nie, ek skuld niemand iets nie. Ek is in niemand se by iemand in die skuld om vir hom iets te moet doen nie. Hy sê maar ten spyte van dit stel ek myself aan almal diensbaar. Ek word eintlik soos almal se dienaar. En hoekom doen ek dit? Om soveel moontlik vir Christus te wen. Om soveel as moontlik vir Christus te wen. Vriende, hier is een van die belangrike dinge van om daai leegheid in 'n mens te vul. Jy het nodig om jouself te gee, om jou lewe te wy aan iets groter as jouself. Ek gaan nou weer 'n bietjie daarby terugkom. Paulus sê, vir die Jode het ek soos 'n Jood geword. Nou, hy was nou 'n Jood, so daai was seker nou nie vir hom baie moeilik nie, ekskuus, nou gaan hy weer weg. Hy sê, vir die wat onder die wet was, soos een onder die wet. Hy het nou die Here Jesus leer ken, en hy het vry geword van al die eise van die wet. Dis nie meer die wet wat my dryf nie, maar die Gees van God wat in my bly. Die feit dat ek my Vader leer ken het, en ek wil hom net eer, daarom doen ek dit wat reg is. Hy sê maar vir ouens wat onder die wet is, stel ek myself weer onder die wet, sodat ek hulle kan wen. Hy sê vir die wat swak is, of wat sonder die wet is, ek is nie sonder die wet nie, ek staan nie meer onder die wet nie, maar dit wat die wet vir my leer, dit wil ek doen. Hy sê maar, party ouens lewe asof daar nie 'n wet is nie, vir hulle word ek soos iemand wat nie 'n wet het nie, want ek wil hulle wen. Vir die wat swak is, word ek soos een wat swak is, al het die Here my baie krag gegee. Paulus sê, dit wat God vir my gegee het, klem ek nie vas nie. Ek hou dit nie krampachtig vas en bang dat ek het gaan verloor nie. Ek is bereid om dit op die altaar te sit, want daar is iets groter as dit, waarvoor ek lewe. Hy sê, vir almal het ek eintlik alles geword, enige iets wat nodig is, sodat hulle gered kan word. Vriende, dit sê baie vir ons as gemeente en as kinders van die Here. Wanneer ons hier in die gemeente by mekaar is, dan stry ons partykeer oor allerhande goeders. Ons sal stry oor, moet ons 'n swart pak en 'n wit das dra of nie? Daar's party ouens wat daarvan hou. Maar daar's ander mense wat nie daarvan hou nie, ouens wat dalk nog nie eers die Here ken nie. En om hulle by hulle uit te kom, het ek dalk nodig om my swart pak en wit das prys te gee. Ek is mal oor Afrikaans, dis my taal. Dis die taal waarin ek groot geword het, wat ek by my pa en ma geleer het, en dis die taal waarin ek die Here amper sê die beste kan aanbid. Maar vriende, ons jong mense word in 'n ander wêreld groot. Hulle sê dat in die 1900s het die kultuur omtrent elke 50 jaar so verander dat jy kan sê nou het ons 'n nuwe kultuur. Vandag beweer hulle dit gebeur elke 7 jaar het jy 'n nuwe kultuur. Hoe gaan jy by iemand uitkom as jy nie sy kultuur ken en bereid is om in sy kultuur in te stap nie?
gaan jy hom nie kan bereik nie. En ek wil vir julle sê, hoe kostbaar Afrikaans vir my ook al is, as Engels een persoon kan red, sal ek Engels praat. As een Engelse lied een ou se hart sal aanraak, dan sing ek Engels. Daar was 'n dominee wat die Here het vir hom gewys, hy moet Engelse dienste begin. En toe hy begin om Engelse dienste te hou, toe bereik hy 'n totaal ander groep mense as wat altyd by die kerk gekom het. 'N Vriend van my daar in Virginia, ons het ons NG Kerk Oos, Virginia Oos gemeente toegemaak, want ons gesê, hier is nie meer mense nie. Toe begin hy Engelse dienste hou in hy selfe kerkgebou, en die kerkgebou is te klein om allemaal te akkommodeer. Maar ons verknogtheid aan Afrikaans en aan ons wit velle het gemaak dat ons hierdie mense mis. Die kerk is nie 'n kultuurorganisasie nie. Die kerk se doel en roeping is om enigiets te doen wat nodig is om mense by God uit te bring. En as ek toelaat dat iets my daarvan weghou, dan het daai ding my afgod geword. En daarom sê Paulus, ek is bereid om al hierdie goed prys te gee. Ek is bereid om enigiets vir enige iemand te word, sodat ek hierdie opdrag wat God vir my gegee het, kan uitvoer. Hy sê, hoekom doen ek dit alles? Om ten minste sommige te red. Almal word nie daardeur gered nie, maar ek bereik ouens op daai manier wat andersins nie bereik sou kon word nie. En ek doen dit alles ter wille van die evangelie, sodat ek aan die vrug daarvan kan deel hê. Here Jesus roep ons en hy sê, moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak nie, maak vir julle skatte in die hemel by mekaar. Vriende, watter beter skatte kan jy by mekaar maak as om mense te help om by Jesus uit te kom? En dan, wanneer dit gebeur, sal jy deel aan die vrug van die evangelie tot in alle ewigheid. As ek kan saamvat wat ons praat oor hierdie gevoel van leegheid. As jy daai leegheid wil vul, dan moet jy 'n missie kry wat ver groter is as jouself. As jou eie voorkeure, as dit waarvan jy hou, as dit wat jy verstaan, 'n missie waaraan jy jouself, waaraan jy jou lewe kan wy. In Matteus 16 praat die Here Jesus met sy disippels, en ons is ook mos sy disippels, en hy sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën. Ek het nou dag vir my kinders probeer verduidelik, wat beteken het om jouself te verloën. Ek sê vir hulle in die oggend as ek opstaan, en ek gaan maak vir my en my vrou koffie, en ek haal die beskuit uit, en as daar een beskuitjie wat groter is as die ander een. En wat wil die eie ek doen? Hy wil die grootte vat. Hoe verloon ek myself dan? Ek gee die groote vir Marina en ek vat die kleintjie. Dis hoe jy jouself verloon. As ons in 'n plek instap en mense doen dinge op 'n sekere manier en dis vir my bietjie vreemd, dan sê ek ter wille van die Here Jesus sal ek my eie gerief prys gee. Ek bedoel, kom ons sê nou maar ons moet 'n geleentheid reël saam met die AGS kerk of die volle evangelie of so. Hulle doen dinge op 'n ander manier. En nou stap ek daarin en nou wil ek hê nee, julle moet dit doen soos wat ek dit doen. Jesus sê nee, as jy my disipel wees, kan jy nie so wees nie. As jy my wil volg, dan verloon jy jouself. Jy neem jou kruis op. Dit beteken jy stap op hierdie pad om jouself te laat sterf ter wille van my. En dan sê hy, want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor,
maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal dit terugkry. Wat sal het een mens help, as hy die hele wereld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal een mens gee in ruil vir sy lewe? So vriende, as ons praat oor die leegheid en goed, die manier hoe ons die leegheid vul, is nie deur al meer en meer my way te probeer soek nie. Die manier hoe die leegheid gevul word, is om al meer en meer van myself prys te gee vir iets groter as ek self. Dit sluit aan by waarmee ons begin het, toe die Here Jesus gesê het, om te gee, maak een mens gelukkiger as om te ontvang. As ek dan net so saamvat, dan wil ek die vier puntjies onderaan sê, word soos Christus, gee jouself in diens van God. Nie ietsie van jouself net nie, jouself. Julle onthou ons Romeine 12, waar Paulus ons oproep en hy sê, gee jouself as levende en heilige offers aan God. Dit is die wesenlike van die godsdienst. Dis waaroor godsdienst gaan, is om jouself te gee. Word deel van Godse missie in hierdie wereld. En wat is Godse missie? Soek en red wat verlore gaan. Dis waarmee God besig is. En dis waarvoor hy my en jou roep. Dis waarvoor hy my en jou sy kinders gemaak het en ons nuwe mense gemaak het. En hierdie nuwe mens is gemaak om Godse missie uit te voer. En wanneer ek nie die missie uitvoer nie, dan is dit leeg hier binne. Maar wanneer ek begin om te doen dit waarvoor God my gemaak het, dan bring dit vervulling en volheid. Laat jou lewe een verskil maak in hierdie wêreld. Laat jou lewe 'n verskil maak in iemand anders se lewe. So as jy voel, dis leeg hier binne, vra vir die Here, Here, waar kan ek diensbaar word? Waar kan ek iets van myself gee? En wanneer jy so begin gee, kyk hoe dit jou hart, jou lewe vol maak. Dis die pad wat die Here Jesus vir ons kom leer het. Wat hy vir ons kom demonstreer het. Kom ons volg in sy voetspore. Hy sê ons vir ons daar waar hy sy disippels se voete gewas het, sê hy, julle weet dit nou. Salig is julle. Ek en hy salig, dis die gevoel van saligheid, van alles is wel. Hy sê, salig is jylle, as jylle dit ook doen. Mag die Here vir ons daarin help. Hemelse Vader,